Goeie dag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is seker weer by les 6 met die titel Die twee gety is. Ons gehete teks is in Jesaja 40 vers 8. Die gras verdor, die blom verwelk, maar die woord van ons God hou stand in ewigheid. Kom ons bid saam. Dankie Hemels Vader vir nog 'n studie wat ons kan doen in U naam. Ek vra Here dat U ons sal toerus met U woord, dat U dit op ons harte sal skryf en dat ons sal onthou wat ons leer. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Donderdag die 9de Mei waarheid triomfeer. Ten spyte van die aanvalle van die vyand sal God se werk op aarde 'n glorieryke hoogtepunt bereik. Die evangelie sal aan alle nasies, stamme, tale en volke verkondig word, soos Openbaring 14:6 dit sê. Die groot stryd tussen Christus en Satan sal eindig met Christus wat die magte van die hel totaal sal vernietig. God se koninkryk sal oor die boosheid triomfeer en sonde sal vir ewig uit die heelal uitgewis word. Alhoewel Openbaring 11 begin met Satan se poging om deur die Franse revolusie die Christelike geloof en geloof in God uit te wis, eindig die hoofstuk met die triomfering van God se koninkryk oor die vorste en magte van die bose. Dit bemoedig almal wat deur vurerige beproewings vir Christus se saak en sy waarheid getuister word. Openbaring 11 vers 15 tot 18 lees En die sewende engele het geblaas en daar was groot stemme in die hemel wat sê Die koninkryke van die wêreld het die eiendom van ons Here geword en van sy Christus en hy sal as koning heers tot in alle ewigheid en die 24 ouderlinge wat voor God op hulle trone sit het op hulle aangesigte geval en God aanbid en gesê Ons dank U Here God Almagtige Wat is en wat was en wat kom. Dat u u groot mag aangeneem en as koning geheers het. En die nasies was vertoerend. En u toeren het gekom en die tyd van die dode om geoordeel te word en om die loon te gee aan die diensknegte, die profete en aan die heiliges en aan die wat u naam vrees, klein en groot en om die verdervers van die orde te verderf. Die woorde van Ellen G. White in die Groot Strijd herinner ons dat alles wat op die gesag van mense gebou is, tot niut gemaak sal word, maar wat gegrond is op die rots van God se onveranderlike woord, sal tot in ewigheid bestaan. Openbaring 11 vers 19 lees: In die tempel van God het in die hemel oopgegaan en sy verbondsark is in sy tempel gesien en daar was weer ligte en stemme en dondersla en aardbewing en groot haal Johannes se visioen van die tempel van God in die hemel wys op die allerheiligste waar die verbondsark gesien is In die Ou Testament sê heiligdom was die glorie ryke teenwoordigheid van God tussen die twee engelagtige figure op die deksel van die ark van die verbond geopenbaar. Binne die ark was die wet van God. Alhoewel ons deur genade alleen deur geloof gered word, toon ons gehoorsaamheid aan God se wet of ons geloof opreg is. Die wet van God is die grondslag of standaard van God se oordeel. Soos Jakobus 2:12 sê, Hierdie feit het veral aan die einde van die tyd groot betekenis. Wat sou die opvallende kontras tussen die goddeloosheid van die Franse revolusie en die glorieryke klimaks wat in Openbaring 11 uitgebeeld word vir ons vandag? Kom ons bid saam. Dankie ons hemelse Vader dat ons klaar die einde weet. Dankie dat U klaar die wedstryd gewen het die groot stryd gewen het. Ons wag net vir die einde. Dankie Here dat u buitetyd is, dat u almagtig is en dat u u plan vir ons voorgelees het. Dankie Here dat ons kan weet dat u daar is vir ons in enigiets wat ons doen en dat u krag groter is as enige stryd is wat ons het. Ek bid Here dat u ons sal toerus met u woord verder, dat ons sal ehm uh, kennis opbou en u woord en so sal kan verkondig aan alle nasies, stamme, tale en volke. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykese seën